zien jullie later. Welkom bij vandaagse show. Jullie is hier bij mijn huis. Bij Ek, het nieuwe TV show nie, saam met mij, Elvis Blue. Net een disclaimer, hierdie font is dis my eie original font. Asseblief, moenie dit kopie nie. Dit is my font vir my show, vir my eie logo. Op vandaagse show, paar goeders. Die eerste ding is, die show is op woensdag aande. Die eerste show, dankie dat daar een tweede show kan wees. Daar was letterlijk, ek meen die show was een fenomenaal, honderde mense het gekyk. Show happen op woensdag aande, om 7 uur gaan het op al my kanale wees. En ja, los asseblief comments. Sê wat julle dink daarvan. Asseblief like it en share it. Ek wil baie graag hê die show moet weer gebeur volgende week. So dit sal nice wees as julle kan, as julle dit kan like en kan share. In vandag se show leer ek hoe om in 'n tol te spin. Ek weet nie of jy dit nog kan onthou nie. Ek praat ook vandag met Revensie, 'n kunstenaar van wie ek regtig baie hou. Ek praat bietjie oor die woordjie dankie en ek doen 'n song, een van my gunsteling songs, die song se naam is Mooi. Maar let's get into it. Eerste dinge, een gas wat lekker ruik, want gas ruik gewoonlik nie lekker nie, maar op my show ruik hulle lekker. Baie welkom by 'n gas wat lekker ruik. Gas ruik gewoonlik nie lekker nie, maar die gaste op my show ruik baie lekker. Fancy, baie dankie dat jy met my gesels. Skuif nog 'n bietjie nader. Voorreg om te wees. Dis in vertical. What nice. Ek meen op my laaste show was daar, ek meen daar was so baie mense, ten minste 3 wat die show gekyk het. Oh wow. So ek weet hierdie moet vir jou 'n groot, ek weet is groot vir jou, maar bly net rustig. En humble na dit. En bly net humble na dit. Ja, dis want dit is die belangrikste deel. Ja. Het is regtig lekker om met jou te praat. Ek love jou music. Dankie, dankie. Ek love jou music. Baie dankie. En ek love jou nie show nie. Dankie, baie dankie. Maar hoorie so, jy het begin, hoe is jy ontdek? Ek is in vereniging ontdek deur 'n vrou met die naam Cecilia Marchiona, Tannie Kleintjie. Ja. En ek het nie vir Tannie Kleintjie geken daai tyd nie. Jolik so my gitaar buite my huis en sy. Hoe meen jy buite jou huis? Jolik op die oprit. Ja. As jy in die tuin, het jy net in die tuin gestaan en Jol, is dit iets wat jy doen? Ja, dit is gebeur. Dis 'n vereniging ding. Is dit gaan in die. Daar's nooit mense in die straat nie. Jy sit maar net soos op die oprit, langs die oprit en jy Jol bietjie gitaar. Okay, ek like dit. So, yeah. En sy het my afgeneem toe en die video opgelaai op Facebook. En in 2 dae die video 160,000 trefslag gehad. Oh my word. Ja, dis nou nie so groot soos Elvis. Dis natuurlik nie so groot soos ek het nie 'n TV show nie, maar dude, almal probeer, mense moet probeer. Ja, dis waar. En dit begin ook en alles begin ergens. Verstaan maar 160,000 is fyn. Jy weet so. En toe wat gebeur? En toe begin mense my nooi om op te tree by hulle troues en partytjies en feeste. En dis waar Select Musiek my raak gesien het en my 'n kontrak aangebied het om 'n album vry te stel onder hulle naam. En toe sê jy's in? Toe sê ek in. En hoeveel albums is dit nou? Dit is nou 3 albums. 3 albums. Weet jy wat like ek van jou music? Ek het jou nou live gesien 'n hele klomp keer. Jy het 'n great band. En ek is mal oor julle vibe op die verhoog en so. Dankie. Ek het laasweek gedans op die show. Ek weet nie of jy dit gesien het nie. Nice. Dans jy? Is jy 'n danser? Ek is nie 'n sterk danser nie, maar ek is seker as ek daai tutorial video van jou check. Hello. Your hair looks so really lovely. Don't you want to be part of our show? Yeah, your hair looks really lovely. Thank you. Yeah. Very so. Jou nuwe album se titel is Liefde Generasie. Ek love die cover wat geshoot is. Dankie, en daar's 'n song oor Reisiger. Yes, Reisiger. Jy het geskryf. Ek het Reisiger geskryf. Dis 'n love song. Ja. Vir mense op reis of mense wat verlief is en lief is, ja. Vir mense op reis. Is jy verlief? Nee, ongelukkig nie, nog nie, maar ek het 'n vriend wat 'n meisie het en dit my so inspireer, actually hy speel vir my drummer. Okay. En elke keer as ons by die huis kom, dan kom sy uit die huis uit, sy storm en sy druk om en asof sy hom nog nooit gesien het in haar lewe nie en
Ek glo elke keer as ons op die pad gaan, kom ons anders terug. Jy weet, ons sien soveel goed en soveel verskillende vibes. Jy kom anders terug en jou mense vat jou net asof jy nooit weg was nie. So, en dis deur hulle wat dit vir ons maklik is of lekker is om te doen wat ons doen. So, dis a love song vir hulle. Sê vir my, sukkel jy ooit met goed in die lewe? Verskriklik baie. Is dit? Want ek meen, celebrities is allemaal so perfect, jy weet. En is allemaal so tanne, so wit en is gym en jy weet, ons allemaal try so perfect yeah. Like. Maar dit is eigenlijk niet zo, nee. Glad nie, nee. Ek denk daar is soveel meer depth en reality in wat ons doen. En meeste van my werk is eigenlijk speakers dra, of jy sal weet. Ja. So dit is eigenlijk niet so heavy, heavy, heavy glamour soos wat mense denk nie, maar ek is lief vir dit. Ja. Maar. Goeiedag guys, welkom terug en baie welkom by Kom ons leer iets. Hierdie is 'n tol. Maar nie die weird websites op die internet soort tol nie. Hierdie is ou skool tol. So my nie opgewonde raak nie, girls. Ek sal definitief nie my tol wys op enige... Dis nie die type show, hierdie show. Wat ek wel vandag vir julle wil leer is 'n ou classic. Hoe om 'n tol te spin. Hierdie het ons gedoen toe ek 'n kind was. Eerste ding wat jy moet doen is jy moet jou tou kry en jy moet 'n knoopie maak voor aan jou tou. En dan sit jy, hou die tol vas en dan draai die tou lekker styf rondom. Nou, hou dit net so een boop die volgende, een boop die volgende, een boop die volgende. As hy. Nou, wat ek gaan doen is, ek gaan vir julle twee methodes demonstreer van tolspin. Die eerste methode is die onderarm manier, of die ou vrou methode, is wat hulle dit genoem het, destyds. Nou wat jy wil doen is, jy wil maar net dit mooi om jou vingers sit, so ek knoop hier, dit rondom jou vingers, as jy hom nou klaar gedraai het. Nou vir die ou vrou methode, hou jy die tol reg op. Dan wat jy moet doen is, jy moet die tol uitgooi en dan moet jy terugtrek, so dat die terugtrek gaan hom omdraai. Nou goed, so ek gaan dit vir julle demonstreer, dit is regtig indrukwekkend. So, bly net kalm, wees net rustig. Ok. Jy sien ou vrou met woorde. Daar spin die tol nou, soos jy kan sien. Nou goed. Daai was die ou vrou metode. Maar nou, as jy daai beoefen het, jy het hard geoefen en jy kan dit nou doen, dis wanneer jy moet aanbeweeg na die volgende stap toe. Die volgende stap is die oorarm gooi. En kyk, jy wen op precies dieselfde. En dit is op die oorarm gooi wat jy, weet in die ou dae, as jy nou iemand soos byvoorbeeld gegooi het, en die tol spin op die vloer, dan kan jy hom nou gooi. Moet jy kyk of jy hom kan raakgooi, dan noem jy dit 'n erkie. Dan erkie jy hom. Goed, vir die methode is bietjie moeiliker, jy hou hom so vas. So. Soos wat jy 'n cricketbal sal vashou. En wat jy gaan doen is, jy gaan net gooi. Daar gaat dit. Nou vir die methode, as hy lekker spin, dan kan jy hom vat in jou hand ook. So. Dit was Kom ons leer iets. Op, ek het nie een TV-show nie, so met my. Haas hy julle. Welkom by die laaste stukkie van vandagse show, Blue Notes. Waar ek graag vir julle een song jol en maybe bietjie praat oor die song. Ek lees die laaste week so een boek, die boek se naam is 1000 Gifts. En waaroor dit basis gaan is dis hierdie persoon wat 1000 goed waarvoor sy dankbaar is neerskryf. Nou, 1000 is nogals baie. Maar ok, het is van die kleinste goedkies tot massieve groot goed. Ek meen, is van net om waar te neem hoe mooi die blauw lig is, of 'n blaar, of 'n blom, of iets wat lekker ryk, tot groot goed soos gezondheid, jy weet, my lichaam, een huis om in te bly. Maar ok, die persoon maak 'n lys daarvan en skryf het neer.
En dit my nogals baie laat dink. Ek dink vir my, partymal raak ek baie vasgevang in my eie gedagtes en in die goed wat ek sien as probleme of het goed waaroor ek bekommer. En daai goed steel 'n groot deel van my headspace en my lewe en so aan. En wat ek al agtergekom het is, en wat hierdie boek ook sê, is as mens kan aanleer om dankbaar te wees, dan maak het mens actually gelukkiger. So eenvoudige lysie van goed wat jou bly maak, kan actually nogal so groot effek hê op jou gemoed. Ek speel graag vir julle hierdie song. Is een song wat oorspronkelijk geskryf is deur een Hollandse skrywer en Marco Borsato is een Hollandse sanger wat het bekend gemaak het. Ek het dit vertaal in Afrikaans en die woorde daarvan is vir my regtig aangrypend. Maar het gaan eindelijk maar daaroor om die klein goeikies in die lewe raak te sien. Die mooie in die lewe raak te sien. Raak jy aan die slag? Hoe begin jou dag? Open jy jou oor met een traan of met een lach? Kijk jy om? Sien jy dan die son, of soek jy achter alles na, die skadu op die grond, leef jy vir geluk, of sterf jy van verdriet, is daar vir jou een kiesis, of het jy geen kiesse nie, dit maak nie rechtig saak, of het waar volgende week. Cheers.